Maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag kyk ons na hoe God se lig in die donker skyn. Ons kernvers vandag is Jesaja 9 vers 2. Die volk wat in duisternis wandel, het 'n groot lig gesien. Maats, almal beleef soms donker tye. Dit beteken nie net wanneer dit nag is nie, maar wanneer ons hart swaar voel. Mense kan bang wees, hartseer voel of onseker. In Jesaja se tyd het baie mense so gevoel, want daar was probleme, oorlog en verkeerde keuses. God het egter vir Jesaja 'n belangrike boodskap gegee. Die donker sal nie vir altyd bly nie. God het beloof dat 'n groot lig sal skyn. Lig help ons om te sien waarheen ons gaan. Lig laat ons veilig voel en gee vir ons hoop. Hierdie lig kom van God af. Waar God se lig is, is daar nie plek vir vrees nie. Selfs wanneer alles om ons te mekaar voel, is God se lig steeds daar. Wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat God sien wanneer dinge vir ons moeilik is. God se lig is sterker as enige donkerte. En laastens gee God hoop, selfs in moeilike tye. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U lig bring wanneer ons bang of onseker is. Help ons om altyd op U lig te vertrou en ook om vir ander 'n lig te wees in die donkerte. Amen. Daar sy maats, wanneer jy bang is of nie weet wat om te doen nie, kan jy altyd onthou: God se lig skyn ook oor jou lewe. Tot volgende keer. Totsiens!